Volgende op Skemergrond. Daai inligting was vertroulik. Voor jy my verder wil uitskel, probeer net verstaan. Daar's jou polisieprosedure manier van na dinge kyk en dan is daar die regte lewe buite die polisiestasie. Ek het vir te lank net gefokus om oor my shame te kom. En Auntie weet, my pregnancy was alles behalwe maklik. Verskyn Ivan. Sy tydsberekening is so vreemd soos altyd. En antwoord my. Wat die hel maak jy? Wat soek jy? Baie dinge. Ek wil die waarheid vertel oor my verlede. Ek het 'n plek nodig om te slaap terwyl ek met Roan werk. En ek het ook nie geld nie. Ek het die laaste geblaas om bail te kry. Ek het nodig vir alles om stil te staan. Die geraas, die chaos. Ek het nodig om te sien dat verhoudings en familie nie altyd complicated hoef te wees nie. Is geweet het hierdie. Ons het 'n financial crisis. So elke sent tel. Damn it! Ek sê dit dan. Sit en bak soos 'n kogelmander in die son. Ivan, jy sal vir my 'n hartaanval gee. Ek gaan jou hart sagter maak. Die blom is vir jou. Papa, is dit Dominee Wayne daai? Waarmee is hy besig? Hulle moeks. Kameros val sommer so in.